Het jy die storie gehoor van die seentjie wat saam met sy pa vis gaan vang het en vir sy pa 'n klomp vrae gevra het? Hy het vrae gevra soos: "Pappa, hoekom sak die son aan daai kant van die berg?" Of "Hoekom as ons die visstokke so ingooi, dan val dit en dan maak dit sulke rippels op die water?" Of "Pappa, hoekom is die sterre so ver weg van ons af?" En soos hy aanhou vra vra en vra vra en vra vra vir sy pa en gee sy pa vir hom elke liewe keer dieselfde antwoord. "Ek weet nie. Ek weet nie. Ek weet nie," sê sy pa vir die seentjie. En op 'n stadium sê die seentjie vir sy pa: "Maar pappa, pla dit vir pappa as ek so baie vrae vra?" En die pa sê: "Nee, glad nie. Dit pla my nie. Mens moet vrae vra, anders gaan jy dom bly." Nou iets wat nogal belangrik is, wat ek en jy moet weet van Jesus, is Jesus is nie bang vir vrae vra nie. Hy hou van vrae vra. En is juis binne in vrae vra waar daar baie keer vir my en vir jou groei kom. Miskien het jy 'n vraag of jy wonder oor iets. Hier is iets wat jy na hom toe kan vat, na Jesus toe kan vat en te sê: "Here, maar hoekom?" En wat Jesus baie keer gaan doen, is hy gaan noodwendig vir jou 'n antwoord gee nie. Maar hy gaan ook vir jou 'n vraag teruggee wat jou gaan help om te groei. So hou aan vra vra. Vra net, wat is die beter vraag?